Volgende op Skemergrond. Al my drome met hom gedeel, alles. En hy het my bedrieg. Oom JP moet met hom praat. Ek het niks om vir hom te sê nie. Ek weet nie hoekom ek so nervous is nie. Dis jou eerste aand uit in die big city, so dis totally normal. Wat's dit? Daar's 'n klomp mense om die graf. Ek dink is die polisie, hulle dra forensiese pakke. Amber is hier weg met iemand wat oor haar identiteit lieg. Ek hoop die baas hou van ons werk. Ek hoop ook so. Sy is nou hier. Wel, ek het 'n good feeling. En ek is styf van op die bank sit en TV kyk. Hoekom sit jy nie op Fabian se recliner nie? Ek voel nie gemaklik nie, omdat dit Fabian se was. Hy is op die Louse grond gevind, so hulle sal die hoofverdagtes wees. En ons almal weet hy en JP het nie goed oor die weg gekom nie. Die ID-nommer wat sy gegee het, behoort aan iemand anders. Wat? Het Kirby 'n vals ID gebruik? Dit lyk so, ja. Ek weet ek het gesê ek's on board, maar ek het nie hiervoor opgesign nie. Well, sorry, my darling, but a deal is a deal. En nou? Waar is jou ring? Oh, in my dresse. Ek het dit gepolish. En gister was dit in die badkamer. Gabi gaan struggle om jou weer in Amber se goeie boekies te kry. Ek soek Amber in my pocket. Verdink julle al iemand? Ja, oom, daar's baie verdagtes. Almal in gemoedsdrif. Die Louws ingesluit.